Want daar's 'n groot waterkrisis wat ons in die oë staar, nie net op volhoubaarheid nie, maar ook op suiwerheid. Met daardie saam is monitering uit die aard van die saak 'n baie baie belangrike komponent. Gauteng is 1,5% van die landarea van ons land. Van die 63 miljoen mense is daar 16 miljoen wat in Gauteng, in hierdie klein klein provinsietjie bly. En hierdie provinsietjie is op 'n watershed gebou. Water loop nie natuurlik opdraande. Opdraande nie, ja. So as jy nie gaan verstaan dat dit waar dit vandaan kom, dit waar dit heen gaan en die ekonomie van die land, die besighede, die hoofkantore van die land in Gauteng, daai risiko's begin verstaan nie en hoe jy dit maklik aanspreek net deur te begin met monitering. Dan kan mens vir ouens die ligte aansit en sê, "Hier is waar ons begin." Ja, en dis hoekom die impak so belangrik is wat AquaFection maak en ons samewerking nou ook vir kliënte en hoe kritiek dit eintlik is vir Pretoria, vir Gauteng om te verstaan wat se rol ons het. As ons nie hierdie doen nie, sit ons met 'n wesenlike krisis op ons hand. As ek en jy en elke liewe kind by elke skool, skoonmakers, sekuriteitswagte, alles deur tot by CEOs, want water het vir almal dieselfde. Jy sit in jou huis en jy gebruik die water of jy's in jou kantoorblok of jy's in die skool en ons mors maar net water. En ons is ge-worried oor die rand en die sent aan die einde van die maand, maar ons kom nie noodwendig uit by die kritieke komponent wat eintlik die watervolhoubaarheid is wat in plek moet wees vir die langtermyn nie. Dis 'n klomp klein goedjies deur 'n klomp mense.